Was hy nou ja, goeie naand. Ons doen die hemelvaartdiens vandag en dis ook lekker om julle allemaal by mekaar te hê daar by die huis en op hierdie wyse saam te hê. Ek wil sommer hê jy moet begin daar by die huis en net na mekaar te draai as jy saam met jou gesin is, families by mekaar is en net vir mekaar sê jy het 'n persoonlike verteenwoordiger by God in die hemel ook. As jy alleen is, sê dit vir jouself. Sê vir jouself dat die hemelvaart ook vir ons beteken dat ons 'n persoonlike verteenwoordiger in die naam van Jesus Christus by God het. Nou ja, wonderlik om dit te weet. Wonderlik om te kan weet daar's 'n persoonlike verlosser, 'n verteenwoordiger vir ons en dat ons rede soveel rede vir dank het. As aanvang wil ek vir jou sê ons het vandag rede om bly te wees. Jesus het opgevaar, hy sit aan die regterhand van God die Vader, en hy kom beslis weer terug. In Efesiërs 1 vers 22 sê Paulus, ja, aan hom het God alles onderwerp, en hom bo alles verhef, en aangestel as hoof van die kerk. Is dit nie wonderlik nie? Ons is sy liggaam, die volheid van hom wat hy lief het, en waarin hy leef, en waardeer hy ook werk, ontvang sy genade en sy vrede. Ons gaan so 'n bietjie net gesels oor die betekenis van die hemelvaart vir ons ook vandag en dit wat dit alles Jesus vir ons kom sê het en die opdragte, die take eintlik wat hy vir ons kom gee het. En julle sal sien ek het hier 'n aardbol, is gelukkig nie die hele aarde nie en ek is nie atlas wat hom vashou nie, maar die aardbol net om ons fokus te plaas op die aarde. En dat ek hom so 'n bietjie draai daai kant toe waar is Afrika en Suid-Afrika waar ons is. En dit is ook die boodskap wat ons vandag moet hoor dat die Here vir ons ook ons fokus plaas op die aarde. Op sy koninkryk en sy werk moet aangaan en vir ons bepaalde take gee. Ek wil begin deur te sê dat dit verskriklik moet wees om baie tyd te hê. Ek dink nou met die COVID-19 tydperk en omstandighede sal ons dalk voel ons het te veel tyd. Dis interessant dat ek die laaste ruk met mense praat wat vir my sê ek het nou gedink ek het te veel tyd, maar kom agter ek het ook nie meer, ek het ook nie so baie tyd nie. Baie van ons wat hier in die landproef is, lewens gaan normaal aan, as mens van so iets kan praat, as normaal aangaan, en bly met die gewone dinge besig, die werk gaan steeds aan, en so voort. Selfs in ons huishouding is dinge redelik normaal, as 'n paar dinge wat nie daar is nie, maar ons bly steeds besig en aan die gang. Maar as jy sit en jy is ledig, en jy voel dat jy te veel tyd op jou hande het, jy voel jou werk kan nie normaal aangaan nie, dit voel vir jou wat dinge is wat jy nie weet wat om te doen en waarmee om jou hande besig te hou nie, dan raak het soms moeilik. Hulle sê kruisgevangenes het vooral hierdie probleem, dat hulle sit en wag vir tyd om verby te gaan. Want wat doen jy nou as jy kruisgevangenes is, behalwe maar te wag, en te luister na die wagte en te hoop dat jy vrygelaat word en uiteindelik by die huis kan kom. En so is dit blykbaar ook vir soldate in die staande mag wat voltyds in diens is. En soos ek gesê het, so mag het vir ons ook voel in die COVID-19 omstandighede, terwyl ek tog binne my huis my kan besig hou met dinge en my routine nie heeltemal dieselfde is as wat het was nie in die verlede nie, kan ek myself dalk bevind dat ek sit en wag vir die tyd om verby te gaan. Wanneer sal COVID verby wees? Wanneer sal die grendeltydperk, die lockdown verby wees? En wat gaan ek met my tyd doen? Die groot probleem is dat baie mense hulle tyd vul met allerhande dinge. Daar's baie tipe goed wat jou help om tyd vol te maak, maar daai dinge kan betekenisloos wees. Dit kan vir jou voel of daar nie regtig sin in dit alles is nie. In die webblad defklok.com, www.defklok.com, bereken hulle die hoeveelheid tyd wat daar oor is vir die gemiddelde westerling oor is om te lewe. Baie interessant, die bedoeling daarvan is om vir ons te sê hoe kosbaar tyd het en hoe goed jy tyd moet bestee en benut. En dit is wat ons vandag oor wil gesels met die hemelvaart. Bietjie gesels oor tyd. Terwyl Jesus opgevaar het na die hemel toe, kan ek en jy na die hemel staar en wag dat hy terugkom.
of ons kan sinvol besig wees met dit wat die Here vir ons gegee het, met die take wat hy vir ons gegee het. Dit sal nou goed wees as ons dalk eers net in Handelinge saam gaan lees. Goed, dan lees ons saam uit Handelinge 1 vanaf vers 9 tot en met vers 11. Nadat hy dit gesê het, is nou Jesus, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien. En 'n wolk het hom weggeneem, sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Terwyl hy weggaan en hulle nog stip na die hemel kyk, het daar skielik twee mans in wit klere by hulle gestaan. Die sê toe vir hulle, Galasiërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus, wat van julle af na die hemel opgegaan het, sal net so terugkom, soos julle hom na die hemel toe sien opgaan. Hierdie Jesus, wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom, soos julle hom na die hemel toe sien gaan het. Net voor hierdie gedeelte, wanneer Jesus opvaar na die hemel toe, stuur hy sy disippels uit met 'n opdrag. Gaan dan heen en maak mense my disippels. En dis die ding. As ons praat van tyd en die vraag is wat maak ek met my tyd en of ek my tyd op hierdie aarde sinvol bestee. Boonbehalwe die normale en die dinge wat jy maar elke dag doen, werkverpligtinge, kinders grootmaak, huis skoonmaak en so wat gedoen moet word. Daar is tog sekere soort dinge wat wel gedoen moet word. Is ek besig om my tyd ook sinvol te bestee? Kom ons verraad dit so as gelowige, as kind van die Here. En die vraag is, hoe doen ons dit? Hoe bestee ons ons tyd sinvol? En dat ons dan vir mekaar ook sê, dat die Here vir ons hier in Handelinge wil sê, moenie vergeet van die aarde nie. Moenie vergeet van ander mense nie. Ek dink in gesprekke wat ek die afgelope tyd so op die telefoon en met ander gehad het, en as jy iemand daar van die straat raak loop, kom het ook daarop neer dat ons baie keer daarvan vergeet. Daar is 'n wêreld daar buite wat aangaan. Ek kan so gefokus wees met my probleme nou. Wat maak ek nou? Hoe gaan ek nou te werk gaan? Johan Smith sê so rukkie terug in 'n gesprek wat ek luister na, sê hy, ons kan op twee maniere reageer. En hy gebruik die Engels wat sê respond of react. In Afrikaans kan jy reageer of reageer. Respond in die Engels sê vir jou, ek kan daadwerklik optree, ek kan iets gaan doen wat sinvol is, wanneer ek myself in 'n situasie bevind wat my frustreer of wat vir my moeilik is. React sê, ek kan reageer, ek kan gil, ek kan skree, ek kan stilstyf bekry, ek kan my hare uittrek, ek kan almal blameer en uiteindelik niks doen. Of ek kan totaal en al net terugtrek in 'n gat in en sê, kom ek wacht nou maar totdat alles weer volgens my normaal en reg is en weer aangaan. Die engele sê vir Jesus se disippels, kom staar julle na die hemel. Moenie hier staan en staar en wag dat Jesus uiteindelik terugkom nie. Hy het vir julle opdrag gegee, gaan en gaan doen. En ons kan steeds op hierdie wyse uitgaan. Daar's nog steeds maniere waar ek en jy die taak wat die Here vir ons gegee het kan doen. So ons sê vir mekaar dat die eerste taak wat die Here gee is ons fokus op die aarde. Fokus op dit wat buite ons aangaan, rondom ons aangaan, buite ons eie wêreld ook, sodat die Here vir ons sensitief maak vir wat daar aangaan en dat ons nog steeds mense kan help en kan bystaan. Die tweede taak is natuurlik die getuienis taak. Wanneer ons op die aarde fokus, wanneer ons hier buite ons vensters uitkyk, wanneer ons wel buitekant toe kan beweeg, wanneer ek 'n WhatsApp of 'n boodskapie kry of 'n e-pos kry, dan is ek sensitief ingestel op dit wat in mense se lewens aangaan. En ek kry die geleentheid om 'n getuie te wees in hierdie mense se lewens, om my verhaal te vertel, dit wat Jesus in my lewe kom doen het, om draers van hoop te kan wees, om verandering in mense se lewens in te kan bring ook, op daai wyse, dit verder meer te gaan dra. Wanneer ons getuienis is, dan is ons besig om die koninkryk van God uit te dra en te bou. Dis ons fokus dan ook. So ons kyk nie net na die wêreld en ons eie wêreld nie, maar ons sê ook in hierdie wêreld wil God in deur sy koninkryk kom inbreek. Die koninkryk van God is ons missie na die dood van Jesus Christus en sy opstanding.
is ons missie om mense te vertel van die versoening en die herstelwerk wat Jesus Christus kom bewerk het. Paulus sê in 2 Korintiërs 5 vers 18, die boodskap van versoening bestaan daarin dat God deur Christus die wereld met homself versoen het en dat die mense hulle oortredinge nie toereken nie. Dit is ons missie, dit is ons taak. Ons wil die boodskap van versoening aan mense gaan oordra. Paulus sê die Here dit aan ons toevertrou en is ons taak om die boodskap uit te dra. Ons vertel van Gods regering wat mense niet maak. Iemand wat aan Christus behoort, sê Paulus in 2 Korintiërs 5 vers 17, is een nieuwe mens. Die oude is voorbij. Die koninkryk van God kom vernietig die duister magte. Dit kom en het reageer met gesag. En het wil dit wat verwoesting versaai kom wegvat. Paulus sê in 1 Korintiërs 15 vers 23 vooral, dat die koninkryk van God ook vir ons sê, dat Jesus die dood kom oorwin het. Sê, daarom kom die einde, wanneer hy die koningskap aan die Vader oordra, nadat hy elke mag, elke gesag en elke krag vernietig het. En hy sê verder in 1 Korintiërs 15, die laaste mag, wat God vernietig het, ook is die dood, zodat ek en jy die ewige lewe kan hê. Dit is die wonderlike nuus wat ons vertel. Ons vertel hulle van die koninkryk van God en van die dinge. Ons verwys mense na die kruis en die opstanding van die Here en hoe hy regeer en hoe hy ook in elkeen van ons lewe kan regeer en niet kan skep soos wat sy bedoeling was met die skepping. So die eerste taak wat die Here vir ons sê is fokus op die aarde. Die tweede taak wat die Here vir ons sê, wees my getuies. En as julle getuig is, julle besig met die koninkryk van God. Die derde taak wat die Here vir ons gee en wil ons moet op fokus, is om te sê dat ons ook dan deur die krag van die Heilige Gees beweeg. Geef ons 'n taak wat uitgevoer word deur die krag van die Heilige Gees, sodat ons kan weet dat ons doen dit nie alleen nie. Ons doen dit nie deur ons eie krag en deur ons eie mag nie, maar die Here begelei ons om hierdie woord uit te dra. Baie keer sal mense sê, hoe doen ek dit? Ek weet nie hoe om dit te doen nie. Ek verstaan nie hoe om dit te doen nie. Ek is nie seker ek kan dit doen nie. En dis waar die Heilige Gees dan inkom, dat hy vir ons die krag gee om dit te kan doen. Dat mense skielik besef, hulle kan dinge doen wat hulle nog nooit reg gekry het nie. Kyk maar aan Handelinge, wanneer die Heilige Gees op die disippels uitgestort word en hulle begin te praat, dan staan mense verstom. En die mense wat daar staan sê, maar is dit nie gewone mense hierdie nie? Is dit nie maar net disippels nie? Hulle is vissermanne van beroep. Hulle is nie geleerde fariseers, skrifgeleerdes nie, bybelkenners nie, maar hulle praat met gesag. Hoekom? Want is die taak van die Heilige Gees wat in hulle werk. Daai taak word gedoen deur die krag van die Heilige Gees althans. En daarom kan hulle dit doen. En daarom kan ek en jy dit ook doen. Fokus op die aarde, taak wat gefokus is op die aarde, wat ons dan ons getuies uitlever, en ons dan weet deur die krag van die Heilige Gees uitgevoer word ook. En dis ook een verreinde taak in die vierde plek. Wat ons bedoel met verreinde taak is dat waar ek hier bly in Suid-Afrika en ek en jy wat hier in die landkloof hier iewerste is, besef ons dat hierdie taak wyer as dit is, wêreldwye taak is. Hy kan verder uitgedra word. Jesus sê vir die disippels van Jerusalem tot in die uithoeke van die aarde. Tegelijkertijd word hy uitgedra en uitgeleef waar ons gaan en waar ons besig is. So daarom besef ons ook dat God groot is. God beweeg uit vanaf Jerusalem af tot in Suid-Afrika, in Afrika en reg oor die wêreld. Dis 'n taak wat allemaal en alles insluit. Die vijfde taak is 'n taak wat ons lewe met sin vul. Die vijfde punt althans. Dit is een taak wat ons lewe met sin vul. Ons het gepraat oor tyd. Ons het gesê dat tyd baie keer kosbaar is en tyd baie keer vinnig uithardloop. En dat ek nie altyd weet wat om met die tyd, om ekstra tyd in my hande te doen nie. Hoe leef ons sinvol? Boonbehalwe die gewone goed wat jy elke dag moet doen. Hoe leef ons sinvol? En hier kom gee die Here vir ons 'n belofte en hy help vir ons om sinvol te leef. Ons hoop op die terugkeer van Jesus, maar tussentyd is ons besig met sy werk. En ons hoor hierdie wonderlike belofte in Handelinge 1 vers 11. Hierdie Jesus sal net weer soos wat hy opgegaan het, sal hy terugkeer en hy sal weer kom. Ons wag op Jesus is 'n aktiewe wag, is nie 'n passiewe wag nie. Ons staar nie na die wolke nie.
Ons sit nie en wag en wonder wanneer kom hy weer terug nie. Ons is aktief besig met ons werk, met die wete dat Jesus gaan terugkom en dat ons wil reg wees daarvoor, maar ons wil ook ander mense help om reg te wees. Dit is die diepere betekenis vir ons ook van die hemelvaart, wat vir ons help om sinvol besig te wees met ons tyd. Selfs al is jy vasgevang in jou huis in COVID, sal die Here vir jou maniere gee, al kan jy net bid vir ander, is jy sinvol besig met Godse werk. Mag die Here gee dat jy kan deelneem en kan getuig en die krag van die Gees Godse koninkryk sal help versprei oor die aarde en vir jou die wysheid en die insig sal gee en mag die Here jou opgewonde hou met hierdie aktiewe wag tot wanneer hy weer terugkom. Amen. Here, baie dankie dat u vir ons die Heilige Gees gee. Dankie dat u opgevaar het na die hemel toe ook, dat u vir ons plek voorberei, maar dat ons nie in die aarde maar net half passief en maar net met ons eie dinge besig sal wees en hoef te wees nie. Dankie dat ons kan deelneem aan u werk. Dankie dat ons die boodskap kan uitdra, dat ons wag vir u terugkeer, aktiewe wag kan wees. En dat u vir ons help om selfs in hierdie tye, wanneer ons dink ons is vasgevang, ons is beperk en ingeperk, maniere en methodes gee om hierdie getuienis uit te dra. Here, selfs al kan ek net bid vir iemand, is ek al klaar besig met hierdie werk en hierdie taak. Help ons om 'n onderskeidingsvermoë te hê om hierdie taak en hierdie werk op die regte manier te kan doen. Seën ons elkeen, mag het met ons goed gaan, mag die vrede wat alle verstand te bowe gaan, elke dag oor ons harte en ons gedagtes die wake. Amen. Liewe gemeente, gaan uit en gaan uit in vrede en gaan uit as getuienis van Jesus Christus.